Goeiemôre. Hartlik welkom en ek groet jou in die naam van Jesus. Het dit al vir jou gevoel asof eens het jy so naby aan die Here gebly? Jou hart was regtig net lief vir almal om jou. Jy het so lieflik 'n tyd in die teenwoordigheid van die Here gespandeer. Maar ergens, jy kan nie jou vinger daarop sit nie, maar ergens het iets fout gegaan. En dit voel deesdae of daar so baie komplikasies in jou lewe is. Dit voel so asof die Satan jou gedurig aanval op elke oomblik, om elke draai, in elke situasie. Weet jy, die Matteus digter skryf in die hoofstuk 12, daarvan die 43 tot 45 vers, sê hy: eens toe 'n onreine gees uit jou uitgegaan het, gaan daai gees oor waterlose plekke en hy gaan soek 'n plek om in te gaan en hy kry nie. En dan sê hy vir homself, maar ek sal teruggaan van waar af ek gekom het. En as hy dan weer by jou kom en hy vind jou plek, die plek waar hy uitgegaan het, vind hy leeg. In ander woorde, sonder Jesus, sonder die woord, sonder liefde. Dan gaan hy en hy gaan haal 7 wat nog slegter as hy is. En hy kom en kom bly weer jou, die plek wat versier is vir hom en sy 7 slegtes. Kan jy nou verstaan hoekom jy voel die Satan val jou aan? Maar jy het eens dit wat jy ervaar het in die Here nagelaat om op te hou. Jy het nagelaat om standvastig te wees in die woord. Jy het dalk leuns in jou lewe toegelaat, onheilige dinge. Jy het dalk weer verval in allerlei dinge. En daarom het daai gees wat uit jou uitgegaan het, 7 slegter gaan haal en nou woon hulle almal in jou. En nou is jou hart verhard. Nou skielik toon jy nie meer liefde vir die armes nie. Nou skielik het jy nie meer tyd vir ander mense om hulle te help nie, om hulle te vertel van Jesus nie. Jy voel dat alles daar buite val jou aan. Maar weet jy wat? Ek en jy, ons laat daai deur en venster oop. Deur sonde, deur ongeregtigheid, deur dinge wat ons verkeerd doen. So dink bietjie na daaroor as jy nou weer die plek wat jy gehad het, die lieflike en vrede plek wat jy gehad het, eens word nou weer beheer deur 8 slegtes. Val op jou knieë voor die Here, vra om vergifnis, bestraf hierdie geeste wat in jou is en vra die gees van die almagtige God om in jou tempel beheer te neem. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie saak by u. Brood en water, 5 minute woord bediening en ek sê weer, Jesus is baie lief vir jou. Amen.